Hallo julle. Wat sou julle sê is Logos se droom? Wel, ek dink dis om mense te help om 'n verskil te maak in hulle wêreld. Dis waaroor ek droom. Ek droom dat my kinders almal die Here dien en dat ek hulle daarmee help. My droom is dat my vriende die Here met oorgawe dien. My droom is om in my werkplek die Here met oorgawe te dien. My droom is om 'n verskil te maak in God se wêreld. Ek kan dit net doen as ek na God se stem luister. Ek kan dit net doen as ek God se stem gehoorsaam. Weet julle, ek kan dit nie alleen doen nie. Ek kan dit net doen as ek saam met ander na God se stem luister. Ek kan dit net doen as ek saam met ander God gehoorsaam. Dis waaroor Maart maand gaan. Charles Berry, baie goeie vriend van my, saam met my in Ermelo gewees jare gelede, 'n geestelike mentor vir alles wat kom by die dinge rondom die Heilige Gees. Kom ons gemeente so 'n bietjie daarmee help. Ons gaan 'n hele paar byeenkomste hou in die maand. Ons sal vir julle al die informatie deurgee. By verskillende huise, want ons wil graag hê dit moet in die leefwêreld plaasvind. Maar Charles gaan ons help om te begin. En hoe werk 'n mens nou na jou vriende in die werkplek toe? Hoe beïnvloed mens regtig jou kinders? Hoe doen 'n mens dit in die sportwêreld? So kan ek aangaan. Charles wil ons daarmee help. Ons noem dit 'n disippelskap maand. Party mense sê disippelskap, ja, die woord het al so 'n soort van 'n vloekwoord geword. Maar as jy daaroor dink dat jy jou kind se lewe wil verander deur Jesus vir hom 'n werklikheid te maak of jou vriend se, dan verstaan jy eweskielik disippelskap. Ons droom hier by Logos is om Logos se mense te bemagtig om hulle mense te bereik. Dis waaroor Maart maand gaan. Ek daag jou om werklik daarbey betrokke te raak. Ons maartmaand het natuurlijk ook een groot gebedsbijeenkomst. Die 24ste maart is oom Angus hier en een klomp van ons gaan saam bid. Julle moet nie met motors ry nie, want die paaie gaan dit nie toelaat nie. Ons het busse gereel, maak seker dat jy een plek kry. Ons pasnaweek is einde maart. Dit begin op die donderdag aand, wat ons een pasgamaal gaan hou. Jack Carsten sal ek om vir ons verduidelik hoe hierdie pasga inval by al die profeseë rondom Jesus. Vrydag is daar 'n byeenkomst, David en Jonathan neem die leiding en Sondag preek Michael Arnold. Dit moet julle nie mis nie. Joe, hy het vir my die wêreld oopgemaak oor wat die nuwe verbond regtig beteken. Ons maak dit so 'n bietjie korter, want net na die vakantie is dit ons gemeente se 40ste verjaarsdag en ons beplan groot dinge, 'n wonderlike diner en daarmee saam ook 'n wonderlike Sondagprogram. Johan Jan kom kuier en hy kom met ons kom gesels by die diner en ons het nog wonderlike verrassings vir julle by die diner. Ons vertel later en dan op Sondag gaan Christo Botus, die ou deur wie die Here hierdie gemeente kom plant het in die Kaap, gaan hy hier preek. Moenie dit mis nie. Maart maand wag op jou.